welkom by ek wou nog sê die program oor die digkuns waarin ons praat met digters en die digter met wie ek vandag praat is Jannie Malan Jannie baie welkom baie dankie Daniel Jannie hier is die digter van 'n baie mooi bundel in ligte lae en daar vlieg lae uit 'n kas daarop die omslag en nou da wat beteken die titel ehm um, die titel bloed moe bloed oor uh, Dit is dubbelsinnig in die sin van uh, die uitdringing om in ligte laaie te staan, het uh, 'n 'n volle vlam te wees, um, en aan terselfdertyd ook dit wat uit laaie uitkom. Um die die bundel wat uh, kom uit 'n klomp gedagtes en skryfsels wat oor jare aan Kusten en in laaie uh, geberg is en dit uh, ek uh, alles opstel maar uit uithaal en begin verwerk. Nou die ligte laaie beteken dat dit wat daar uitgevlieg kom ook kan verbrand. En nou daad, ek dink die uh, die skryfkens en die poesie vir alles maar flittend <laughs> van tyd tot tyd. Uh so ja, ek dink dit sin speel maar daaroor ook. Ek wou jy brei, waar het jy groot geword? Ek is gebore in die Kaap. Ehm um, in uh ons het uh toe ek was baie jonk uh toe ons verhuis uh Pretoria toe. Maar dis die Kaap, uh Weskaap, uh, Wellington se se regte. Jou pa was 'n flenuier. Dis korrek ja. 'n ja. Ligmag. Dis reg ja. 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 Ja, jy het my gedagte aan die binne waar jy staan met jou paarse vleueniers helm op die dak. Sal jy dit vir ons lees asb? Ruur. Vroegoggend ry ek in hy met die bakkie af na die lagoon. Ek kry pas 'n suur sit plek met die aluminium fles wat van een voet na die ander rol. Die dichte mis doom skielik op. Kaitie Mellowa en 'n swart wou op 'n telefoondraad. Ons lig die dubbel-C kajak van die dakrak en loods dit langs die kaai. Rooi uit in die rigting van die Vooleiland, dan links langs die oewer om en uit tot in die diep water. Die man wat ek Pa noem, lig sy spaand en rus dit met 'n klopklank op die boeg. Hier is nie die ligte klots van golfies teen die, die veselglasromp en die kweel van mięue dobberend op die duining. Met sy oë op die horison, praat hy vir die eerste keer in 35 jaar, "Ons sei hoet daar ons skade uit, oor die verlede" terwijl ek dieer bitterwura en geklemde kneukels konsentreer om my respirasie in die dolpunt te balanseer en in die verbygaan let hoe elke sonstraal wat deur 'n turpel van die spanbladere reflekteer die troubel oppervlak alleen maar vlak weg binne treeer. Ja, disabay môre gedag, die lagoon, die strandmeer waarvan hier gepraat word. Maar mm -hmm. as dit. Uh dit is lange baan waar ja. my uh, ouers bevoeg was om te gaan aftree. Aha, ja. Ja. Jou pa was 'n stil man. My pa is nog steeds 'n stil man. <laughs> <laughs> maar ja, ja. Vir die eerste keer na 35 jaar praat hy. Ja. Ek <laughs> ja. dink uh, uit die aard van sy werk en die tye waarin hulle groot geword het, ehm um, die militêre aard van die sak, uh, was daar baie dinge wat hy uh, op daai stadium nie werklik oor kon gesels nie. So, ja. ja. Jou pa was 'n vleier hier en jy dister vlieg die wêreld vol. Man hier as flenier. Nie as flenier nie. Ja. Nee, nee. Ek uh, jy's reg, uh, Daniel ek reis baie. Eh uh, vanwe die aard van my werk as as konsultant en uh, is baie voordelig om by baie plekke in die wêreld te kom. Nou dit benoetle hele paar jaar gelede verskyn, mm. kan ons 'n uh, volgende een verwag. Daar is iets in wording? Eh uh, ja, neem langer as wat ek hoop, maar eh uh, Dit is definitief iets op wat so 'n digter wat skaaf en herskryf en weggooi en ek doen inderdaad. Ek is uh, ek is baie krities op my eie werk. So ek selfreguleer verskriklik baie. Ehm um, en en ek dink dis ook hoe kom ek so lank vat om uh, dinge geskryf te kry want uh, ek skryf en herskryf konstant. Jy het my 'n gedig geskryf oor 'n hotelkamer in New York. Mhm. Mm so jy moet lees asseblief. Lemte. Vanuit die venster van my hotelkamer op Lexington kan ek die sneeuvlokkies volg soos hulle tydsaam val om 20 verdiepings laer in 'n warreling van wit te verdwyn. Ondanks die koue weer kuier kair kair New Yorkers jolig in jasse en musse, want dit is Sondag aand en Super Bowl finaal. Luer ek uit, kyk ek reg tot in die teenoorstaande gebou met die verligte reghoeke van die metropolitaanse woonstylbewoners. In die suite oorkant my eie nek, 'n leenstoel, 'n staanlamp, ietwat oudheids 'n Paar onherkenbare portrette dit in meer. 'n Oom man met 'n borrel skoefel, not die reg, soos 'n akteur vanuit die vleuels en kyk op. Ons hou mekaar se blik. 'n Ewigheid. Deur die drywende sneeu tot hy sy kaak klem, frons en die staanlamp afskakel. Die woonstelblok gun ek aspek soos 'n kind met 'n uittand. So die kyker word bekyk. En daardát, daar word mos gepraat van 'n die gedig die bladspeel die uitleg van die gedig mm -hmm. op die bladsy so die gedig is ja. 'n soort speel nie waar nie o, die uit die aard van die saak ja die ek dink vir my gaan dit altyd daaroor al om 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 alsnier te pyn te verstaan die ervaring wat daar koud in die verskyn dit die ek dink die uitdaging van die digkuns kom dan om dit so toe enkodeer dat 'n leser so naasmoontlik kan kom om dieselfde betekenis of ervaring dat ek kan dekodeer Ja. wat vir viri moeilike ding is. Is jy soms verras oor wat mense in jou gedigte inlees? Konstant, konstant. Ja. Ehm, um, dit betekenisse wat jy wat jy nooit gedink het iemand sou in 'n gedig inlees nie. En het, uit die aard van die saak is dit omdat jy deels betrokke was omdat jy betrokke was in die skryfproses. Weet jy watter gegevens aanleiding gegee het tot die gedig, maar jy vergeet dat die oomblik dat jy dit neerskryf en dit word gepubliseer en gelees, dit nie meer aan jou behoort nie. Ja. Uh en mense betekenis daartoe kan bring. Uh maar ek het nie dit ek kon nie die feit dat uh, daar soveel lae van betekenis is in wat mense daai uit ontsluit. Ja. Ja, ja. Nou, jy praat nou van dit wat aanleiding gee tot 'n gedig. Jy's wyd belese. Jy is groot filmganger, bioskoopganger en jy is 'n kenner van musiek. Dit is die drie dinge wat groot invloed het op jou skryfwerk, lê ek af uit jou bundel. Absoluut, ja. Olga, ek gaan eers probeer om maar van uit te spreek. Nie 'n poetseskrywer, sy het verlede jaar die Booker Prize gewen met haar boek Flights, wat amper soos 'n samevlansing van gedigte of momente is in 'n roman. Ek baie baie geniet. Ehm en dan lees ek ook baie grafiese grafiese romans of graphic novels, soos The Kite Runner. Dis is net vir kinders. En tendeel, nee nee, ek sal dit glad nie vir kinders aanbeveel van die van diewerke daar nie, maar ek ken dit baie want dit brug vir my die film en 'n skraaf om ja. dit op die visuele vlak by te bring. Ja, ja. Water digters lees jy? Uh, my gunstelinge, ek is ek is 'n uh, groot Billy Collins fan. Oh ja. Ehm, um, 'n um, uh ek ek probeer al wat Afrikaanse bundels wat uitkom ten minste onder onder oog te kry. Die jongste Ingrid Jonker pryswinner Dit is 'n uh, Pieter Oordendal. Pieter Oordendal, ja. ja. Ek het dit jous verlede week gelees. Ehm um, en is en is baie interessant om te sien die nuwe stemme wat, uh, wat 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 hier kom. Ja. Jan Nieman, dankie vir die gesels tot sover. Ons gaan later in die program verder gesels. En dankie dat u kyk na Ek wou nog sê, die program oor die digkuns net hierna gesels ek met Jolyn Phillips. kom terug by ek wou nog sê ek gesels nou met Jolan Phillips. Jolan, baie welkom. Baie dankie. En uh, jy het nou vandag hier hoofsaaklik oor jou digbono Rat brak en die rat wat uh, in 2018 die Universiteit van Johannesburg se debietprys gewen het. Dit is reg. Maar dit was nie jou eerste boek nie. Nee, ek het uh, voor dit het ek 'n Engelse 'n kortverhaalbundel met die naam Ching-chang Cherries uitgegee. En dit speel af op Gansbaai. Ja, die stories speel af op Gansbaai waar ek vandaan kom onder andere Blompark waar in die area waar ek gebly het. So jy's gebore op Gansbaai. Gebore en grootgeword op ja. Gansbaai. Jy vers, jy skryf tussen verskillende tale eintlik. Ja, vir my ek dink dit is daas die taal wat die mens praat wat en dan is dit taal wat jy skryf. Ehm um, en ek maak 'n onderskeid tussen die twee wat ek van betuiker vind jy het 'n gelukkige waarde in eental en aanderkant en ek het my besluit ek gaan nie beperkinge hê daarmee nie. Ja. Maar die Engelswiese skryf is jou spesifiek as soort Engels nie waar nee? Die bindel kom is 'n seproduk van of is gebore uit ehm um, my Emma 'n skependeskryfkunsvak wat ek by die Universiteit van Wes-Kaapland gedoen het. Hulle het, in 2010 het hulle 'n module gehad en ek het die module gekies omdat daar was geen eksamen nie. <laughs> nie ten minste weet dat dit van ek het bedoel ek het nie begin om te sê ek gaan nou skrywer word nie. Dit was 'n module wat interessant geklink het en ehm um, eendag toe wou daar vir ons gevra, "Wil jy nie ehm um, jy moet onderhou dit genoem met die oudste persone in jou familie?" en my ma bly in Gansbaai en ek het nie eintlik vermoeien nie, enige gaap nie. Ehm um, en toe kry ek nie my ma nie aan nie en toe het ek besluit oké, okay, ek moet nou hierdie ding cheat, whatever se punte en toe maak ek dit op. En my koopaartloop terug September. Dit is 'n warme dag. Ek my ma sit op die stoep. Ehm um, ek sien nie tyd vir hom, ek sien nie Ik um, zie die leeuwbekjes en die Asters en die, in die Tuin en die mensen wat in die pad aflopen en groet van elkaar. Die taal het niet zo so aangekomen. Op het tijd van die rails had ik dat gebrek. Het heeft nu so van mij zo geklimpt: ik heb niet in een formeel proces gegaan. Ik um, weet niet of ik dankbaar is, maar Afrikaans heeft op een andere manier komt natuurlijk, met waar je wat ik praat, die overberg waar je Ehm um, ek het net nie my taal in die boeke gesien wat ek gelees het nie en ehm um, en ook nie in Engels nie. En ek wil amper van Engels gesê het, maar kyk jy, ek skryf van jou, ek skryf jy jy's my medium, maar ehm um, ehm um, dit is omdat ek praat. Ja. Ek gebruik jou nie jy vir my nie. Uh, <laughs> en die boeke is natuurlik ook geontvang deur die Engelse resourses. Ja, center. dit was so ja. ja, toe die boek uitgekom en ehm um, uh my jaji het vir my genader gevra en ek het nie regtig ek het was net bly om erken dat die werk so erken word en om oh, die boek het uitgekom eerste week en my ouers het gekom na die na die boekooktentstelling toe en toe kom daar um, in die Sunday Times in die ja was in die Sunday Times het het onder andere Karen Shumkie het in toe ek weer sien toe word ek genooi en ek dis voort enige boek wat so wonderlik is 'n selebrititeit. Nee, <laughs> ja, ek dink as ek klink nie skrywer kan ooit 'n um, selebrit selebritie so, is nie. Dit nou, kom ons. Ja. Kom ons praat oor radbrak. Ja. En uh, radbrak het ook dit met taal want jy het radbrak jou taal nie, hè? Ja ja. Nadat ek Chingchangjie is klaar gemaak het, het ek weer gegaan na my eie uh, taal toe. Want wat gebeur is wat gebeur terwyl ek ehm um, Chingchang Cheris geskryf het is dat was onmolik gewees waar ek net nie meer 'n storie kon skryf nie. Ek kon dit nie en ek het iets nodig gehad om weg te laat loop. So toes hardop ek weg na digkuns toe. En ek is nou nog iemand wat so werk. Ek is besig om te ondersoek om hierdie 'n ding te doen en dan hardop ek na ander <laughs> vorm toe. Ehm um, en toe ek klaar is met met Chingchang Cheris se tegerie klomp gedigte gehad. Ehm um, wat uh, Ons staan net maar hulle was nog nie af regtig lekker gewê, deur gewerk nie, maar hier sit hulle nou en dit is amper asof 'n ander taal my voorgestel het aan my eie eie taal, aan my eie tong as te ware in toe. Jy word veel Engels het jy weer teruggekom by Afrikaans. Ja, kom Afrikaans yeah. toe. Ehm um, en ook om Afrikaanssprekende by te sien, te sien. Engels het 'n keinde klas en hoe word uitspreek? of sommige ou tong kon op as jy beter gedank sê of jy die grammatika gaan beter keers klink soos Afrikaans omdat jy jy is, en jy ja ek het ek het eendag aan die klas uh Seamus gesien in plaats van Shamus die nee. nie en dit is net daar wat ek begin het uh hoe kan mense opstandige raak het of ehm um, toe ehm um, ek klaar is toe hardop toe, toe, toe gaan ek terug afrikaans toe en ek wou weet van wat is die taal wat ek praat waar kom nood vandaan um, en ek het gesien jy begin by die 30ers en die 60ers en toe die 80ers en dit hy hele oor gelees en waar ek Tot stilstand gekomen was. Toen ik die werk van Wilma Stokkenstroom gelezen heb. Dat was iets anders wat zij met die taal gedaan heeft. En um, Toen kom ik op die woord raadpraak af. Ik heb het, het niet geken, Ik nie. heb het, het niet eindelijk in die woord Ik moest gaan zoeken voor die woord. En toen kreeg ik het in de etymologie. En in de etymologie zei. Um, raadpraak is een Nederlandse woord. En dat betekent. dit verwys na die Catherine's Wheel ehm um, of die wil waar hulle mense gebreek het en was dan was daar net eenvoudige sê verkoenjing van die taal. Ja, Dimak, gee ons 'n voorbeeld van jou gedigte. Ek hou baie van die eerste gedig. Terug van die afnaweek. Lees vir ons die gedig asseblief. Terug van die afnaweek. Ek het eiertand uit grootkop se skoot gedik dete haar lyn kraak. Ek het skip daaraan gekom en nou sit ek vas by Palmipossies aan die rotse van die Babiaan. Daai meisiekind Gnadenna, sy het nog altyd haar voortrekker kappie en elke land romp aan. Oud Morawiese gekerk vir Gollie Slatlamandela geoogwink toe hy na die 1994 verkiesing vir haar kom kuier. Sy het hom verlei, sy is ook vry. Ek sien oorberg uitgetof en 'n groen vleeweel baadjie. Ek hou die blou kraanfoel dop wat teen die elektriekdrade skok 'n noot op 'n staf. Partykeer as ek van die af na die weer terug groot kop toe misgis ek die sebra vir 'n kwagha. Misgis ek die blou kraanfoel vir 'n galjoenblom langs die kus. Ek is gedoop in die Kamma-kan-Kamma rivier as 'n inkvis met rooi bosbloed polas se doopskokkie waterblom sonder stingel in my rond Janne Philips dankie dis baie mooi gedig baie dankie net genoeg so terug en dan gesels ek verder met Jolene Philips en met Janie Malan kom terug by ek wou nog sê die program oor die digkuns waarin digters hulle sê kan sê. Janie Malan by welkom terug hier. Dankie. En Jolene is nog steeds hier. <laughs> en ek hoop julle gaan lekker gesels want julle het 'n gemeenskaplike grond dink ek. Janie, jy kom uit die Boland en jy brei om dit te bewys. Jolene, ek het jou al gehoor gedigte voorlees waarin jy ook brei. Ja, um, ek dink wat ek brei en dan praat ek um, om net te verstaan dat die taal wat ek praat kom uit verskillende dele van waar ek vandaan kom. Maar die Brei word net oopgesluit as ek met my as ek huis toe gaan. Gansboer. Ja, as ek by die huis is, daar's nie 'n manier nie. Of as my ma praat, dan sluit dit dan sluit die Brei oop. So, dit is dan 'n Oeverbergse Brei. Dis Oeverbergse Brei. En ja. dit klink heeltemal anders as die Bolandse Brei. Ja. Heb <laughs> onderwijs nog nooit veel gezien? Je moet het afleren. Toen ik uh, hier uh, um, in Pretoria begon school gaan... Het, was een van die eerste dingen wat gebeurde dat ik zei, ik moet gaan verspraktherapie therapie. <laughs> om ontslaat te raken van die brei. Um, gelukkig had mijn ouders voor zich. So, ja. Ja. Uh -huh. ja, dat is toch... Het is net zo onbekend wat schreef te forceren om rechts te schrijven. <laughs> Heel te mal rechts. Ja, ja. Ja, ja. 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 Maar jij kan het Anna, afskakelen. Ja, dit, ik afschakelen. wat betekel dan voor ek kies 'n bietjie van 'n uh, taal vir klere mannetjie. Um omdat die ding is, gaan ek brein of wel van my ouers is van Stellenbosch. Maar dan gaan ek in die volgende straat in die eiers is van Olifantshoek in die sektor kom dan praat ek soos sy praat. So gaan s'n per soos hierdie um potjie kos van van verskillende variëteite en en vers, die, wat so elke straat word ek natuurlik net gaan verander vir andereme en toe ek in die Kaap kom het ek geleer om Kaapse te praat. Toe ek ehm um, het ek nou in Johannesburg dik op agter gekom die die Afrikaans is 'n bietjie soos die Noord-Kaap en 'n bietjie urban so 'n bietjie bietjie Engels uh so ek begin dit en vir my ek dink al daai variëteite het gehelp ge ge dat ek 'n woordeskat met mekaar gemaak het. Ja, jy woon nou in Johannesburg? Ek woon nou in Johannesburg. Of volle 9 maande. In die perfekte klas die universiteit van Johannesburg. Ja, ek ja. gee klas by die Universiteit van Johannesburg. Ehm um, ons is 'n uh, langsaal in die departement, maar ek werk onder andere in die Afrikaanse departement en ek bied ook vertalkunde aan. Ehm um, 'n droom wat waar geword het omdat ek ehm um, een van ja. my groot passies vertalkunde ja. ja. is. Selfs op die universiteit word jy bekroon vir hierdie bande. <laughs> dis reg, <recht>, dis reg. Ehm op vreë is wat aanhou gee. Ja, ja, ja. Absoluut. Ja. <laughs> Ja nee, jy het gesê jy's 'n konsultant, maar presies wat beteken dit? Ek werk vir 'n Amerikaanse maatskappy plaaslik en uh ons doen hulpron bestuurstelsels wat al is in die wolk sit. Ehm <laughs> um, so ja, ek is ek is maar die ou wat saam met die verkoopsmannagaan vir die mense wys hoe die uh, stelsel hulle hulle werk meer effektief kan maak en hulle hulle mense na die middel van die van die besigheid toe kan bring. Nou jy het 'n nuwe gedagte saamgebring. Asseblief lees hom vir ons. Wat sê? Uh, en in eerste plek, ek moet net seker die titel van die gedig is met Apologie aan Brighton. Uh, en, uh, ek het 'n pragtige gedig oor Rooibosduif. En ek het om 'n bietjie bietjie verwerk. Met Apologie aan Brighton. Allerliefste, ek stuur vir jou geen Rooibosduif nie. Ek stuur vir jou 'n homeltuig wat hoog en ongesien so oor die koppe van soldate gaan. Kyk, my tuig styg op en my tuig sak neer. En waar hy sweef sing sy sensors om die reliëf van jou gesig af te tas. De rekonstruier en dien sy globale databasis te verifieer. Ek hort jou liefde om my buik en steek die gerestellende gewig daarvan onder 'n 10.000 bykie weg, want jou liefde reis soos 'n lyfbom met my mee. Jou liefde moet by my bly soos die vuurige asem van 'n jin. Omstaaners moet van ons onskuldige liefde weet, 'n vuurstorm van skarpnel wat ek met 'n duimdruk kan aansteek. 'n Vuurige gewig in <laughs> ligte lae terug by die vuur terug by die vuur die ligte draag met my saam soos 'n leefbom m mm. mm. die ligte is 'n gevaarlike ding reg like inderdaad ja nou dis ja, ja. <laughs> ja, 'n baie mooi herskrywing van die bruitenberg gedig jolan jy het ook 'n gedig daar tongvis en dit is 'n gedig wat jy dink wil voorgedra ja. het 'n soort van jou kenmerkende <laughs> gedig <laughs> <laughs> hoor is dit so ooe ja. lees hom asseblief tongvis ek is sardynstil Jou hande slam jou lippe shush, op my lippe. Jy prooi tussen my bene jou ou visbene. Ek hyg nog met die hoek in my bek. Jy kyk vir die gety, die see raak onstymig as jy visvrou naby Romansbaai se rotsse kom. Ek hoor jou lem skerp Ek huur jou oor my meu. Jy vat my, jy vlek my lank dradigs, jy langs my kiewe, al langs my pens. Daar lê my binne goed stom. Met die kaal aantrek jy my uit en smyt my eenkant toe. Vir aandete berei jy my voor. My kop kook jy in soutwater en eie, 'n tongvis vir twee. Dis vir die meel. Die pan wat my breiwag sodat die rou stadig uitpak stadig uit my uitbak lieflike gedig ek is ek is mal oor die beeld wiel mm. sprak of alhoek jou jou oën en wat op hier jou eh uh, alliterasie assonansie ja yeah. em um, masik speel baie groot rol en mm. en nou ja kinet moet mens sy medium en ek dink masik is is, is wat my die beste ritme geleer het. So ja, baie dankie. Baie dankie Annelan en Jolyn Philips vir die. Baie dankie self. Jolyn, jy was natuurlik ook opregtig ter vir die eerste afpop bloemlesing wat hmm. vir die jaar verskyn het. I wish I'd said in hmm. supasidar so die tweede bind ons verskyn en hierdie bind ons is ook beuitgegee deur na Lady Dit kan bestel word deur 'n SMS te stuur aan 48423 met die woord boom daarmee. Boom 48423. En daarmee groet ons dan nou hier van. Ek wou nog sê volgende week is ons terug.